Maar ek dink dis nou 'n goeie tyd om Denise te vertel. Huh? Wat vertel? Jackie is verloof. Wie is die ou? Wanneer trou julle? Oor so twee. Nou sien dit nou as my trougeskenk aan julle. Gaan jy my nie ten minste Abba of iets nie? Nee, julle ek nogal swaar. Die vryers voetpad sluit in 'n aggressiewe park. En dan 'n boom en 'n gevoellose mansmens. Rand om die storie te hoor. Hierdie groot lepel wees of die klein lepel? Ek sien groot lepel. La magnifica.